Jou daaglikse CLF inspirasie. Hoe om te bid. As julle bid, ontvang julle nie, omdat julle verkeerd bid. Julle wil net julle selfsugtige begeertes bevredig. Jakobus 4 vers 3. Om te kan bid is 'n wonderlike voorreg wat die Here aan ons gegee het. Deur te bid, praat ons met die Here en kan ons al ons bekommernisse en begeertes aan hom oordra. Die Here is so lief vir ons nietige mense dat hy altyd daar is om na ons te luister. Het maak nie saak of dit dag of nag is nie. As ons bid, hoor die Here wat ons vra. Tog lees ons in Jakobus dat ons dikwels nie ontvang wat ons vra nie, omdat ons verkeerd bid. Ons bid net selfsugtige gebede vir onsself en vra net dat die Here vir ons moet gee wat ons wil hê. Wanneer ons bid, moet ons allereers vir God loof en prys vir al sy goedheid aan ons bewys. Hy het vir ons sondes gesterf sonder dat ons dit verdien het. Maar ons moet ook vir ander mense bid wat minder bevoorreg is. Heel laaste kan ons vir onsself bid. Kom ons bid saam. Here Jesus, leer my hoe om te bid sodat ek kan ontvang wat ek van U vra. Amen.